Goedemorgen en baie welkom. Ons is rechtstreeks hier in ons atelier bij Sonpark. En een vinnige story oor die rugby. Natuurlijk het die groot openingsceremonie gister plaasgevind, die wereldbeker rugby opening in Japan. En as jy dit nie gisterand kon kyk nie, dit is al reeds beskikbaar op YouTube. En ek moet vir jou sê, dit was een wow experience, net vir my wat hier in Nelspruit sit. Maar ek geloof vir die mense in Japan, wat daar kan wees, een fantastische ondervinding. Ek ben daar veld met al die liggies, was rarig, ek dink iets amazings gewees. Een van ons eie mense, eie laanvelders, is op die oomblik in Japan, Johan Orton, en hy is daar as fotograaf, en hy het voor vir ons een paar clips gestuur. Ek gaan gauw vir jou wys, hier is Johan, en jy kan sien, daai glimlach op sy gesig sê alles. Johan het ook vir ons sy location gestuur, en hier het ons dit. Johan is omtrent 13.000 kilometer weg. Nou die voorstad of die omgeving sê so op die kaart Toriyamako, of dalk Toriyamachu, maar nietemin, dit is in Yokohama en natuurlijk die stad waar die wedstrijd vandag plaasvind tussen die Springbokke en die All Blacks. Uit vir ons een voice note gestuur, luister hierna. Goeiemorgen al jylle laagvelders, ek neem aan is morgen daar, is so 11 uur, 12 uur as ek reg is. By jylle is my groot voorreg om vandag hier in Yokohama hier die geskiedkundige wedstrijd as mediafotograaf te kan foto's neem en ja, Go Bokke. Ek het net die gevoel, ek was gister by hulle oefensessie die captains run en daar was iets wat ek opgeleid het in die ouwens se gemoed wat ek nog nooit voorheen gesien het nie. Ek het voorspelling wat ek wil waag, ek dink ons gaan die opblaks seer maak vandag. Dalk is ek net te patriotisch en optimistisch, maar soos wat ek gister met van die manne gepraat het, ek kom een goeie gang julle. En ja, ons praat weer, ons gesels weer, ek gesels na die wedstrijd met julle. Groete, Johan Orton. Dat is hy, Johan Orton, en soos ek sê, hy is beoomlik in Japan, fotograaf hier van die Laanveld. Hier is sy kameras, as ek so vinnig kyk, net van interessantheid, al twee Canons, 1D, wat is die aan ene, ook 1D, met fris lense. Die lens is 300mm en 400mm, nou ja, ek dink dat is baie technologie, as wat ek nou net op die foto kan waarneem. Kom ons kyk, hier is sy ID card. Wow, all venues, wat beteken, hy kan by enige van die venues ingaan en gaan foto's neem. Ek dink hy gaan met meer as net foto's terugkom Laveld toe. Hy gaan natuurlijk baie stories hê. Die groot wedstrijd vandag, Suid-Afrika teen All Blacks. En natuurlijk, ons weet vir wie ons skreeu. En ons gesels veel later. Mooi dag en geniet die rugby.